Vanmôre die voorreg om met Jan Raap te kuier. Ja, ons praat oor sy nuwe liedjie, Trap Diep, en ons hoor so 'n bietjie wat met hom aangaan in sy lewe oor die algemeen. Goeiemôre. Môre Pierre, môre Jennifer, hoe gaan met julle? Lekker, lekker. Heerlik om jou weer hier te hê by ons vanmôre. Dankie, dis heerlik om hier te wees. Dis 'n lekker kuier altyd. Hoor jy, ons gaan nou praat oor Trap Diep, die liedjie, maar voor ons daarby uitkom, ons het natuurlik hierdie ding met ons mense heeltyd stalk op Instagram. Okay. Nee. En nou het ons 'n paar fotootjies. Die eerste ene gaan is oor lewende hawe. Lewende hawe, ek ken dit. Op jou Instagram is daar 'n prentjie van beeste en jy sê as jy my nie op die verhoog kry besig om te sing nie, dan kan jy my hier kry. Ja, hoe mooi is dit, né? Hoekom daar? Vertel ons van die liefde. Daai liefde, Pierre, kom maar van kleins af, klein seentjie. Ek het groot geword hier in Pretoria, laerskool, hoërskool, universiteit, maar my oupa hulle kom van daar af, het daar naby geboer, my ma daar groot geword daar naby. En ja, ons het maar net elke vakansie gaan kuier op die plaas en dan vra ons vir my ma, as ons so 2 of 3 dae by die see is, dan sal ons sê, okay, dit was nou lekker, dit was fantasties, great, maar kan ons dalk nou na oupa hulle toe gaan? So, dan, wie se beeste is daai? Daar is my bees, my broer se bees. So jy bees boer ook? Ek boer, ja, ek boer. Ek het 'n interessante foto gesien van jou in 'n hele cricket kit, jy weet. Vertel my 'n bietjie van daai. Ja, dis ja. My skouer herinner my nou nog aan daai lawwe aand. Ek het einde laas jaar het mense my genooi daar in die Kaap om te gaan speel. Ek is baie lief vir cricket, of ek het gespeel toe ek jonger was, heel wat. En toe vra hulle vir my, wil ek nie kom speel T20 in die Kaap nie. Ek was toe nou, ja, maar nou nie professioneel nie, maar wat praat jy? Dit lyk professioneel. Dit lyk, maar daarna het dit nie meer so gelyk nie, want toe het ek my skouer seer gemaak en toe sit ek gemors. Maar dis nie kontaksport nie, waar die skouer dan nou seer? Ek het geduik en op my ouderdom blykbaar moet jy dit nie meer doen nie. Jy moet nie meer duik nie. En ek het daai foutjie gemaak, toe duik ek en toe val ek op my skouer en ietsie was fout hierso, eintlik nog steeds. En as jy gitaar moet speel? Ek het na daai aand het ek nog 2 optredes gedoen, want ek letterlik my arm so opgetel het en dan sit ek hom op my gitaar, want ek kan dit gedoen het. So ek kon speel en as ek klaar is met die optrede, dan tel ek hom op en dan help hulle my om die gitaar af te haal en tot ek die maandag kon dokter toe gaan. Klaar met die optredes en toe is ek roekeloos. As jou ma was, het ek jou gesê, my kind, jy's roekeloos. Onverantwoordelik. Hoor jy, ons bietjie praat oor die tune. Ons moet praat oor Trap Diep. Trap Diep is in wese maar 'n regmaak vir 'n partytjie liedjie, nie waar nie? Absoluut, ja, dis daai gevoel wat jy kry as jy saam met vriende gaan kuier, wat jy dalk lanklaas gesien het, of familie, of jy en jou vrou gaan dalk op 'n date night vir die eerste keer in 'n lang tyd, en jy weet vanaand gaan 'n lekker kuier wees, en jy's half senuweeagtig, mag dalk 'n bietjie hand uitruk, en jy weet elke keer as jy daai gevoel kry, dan is min wat jy verkeerd is. As jy lus is vir 'n partytjie, kry jy gewoonlik dit. Ja, gewoonlik kry jy dit dan. En ja, so dit gaan maar oor daai gevoel van senuweeagtige en daai opgewondenheid voor die tyd, ja. Jy was ook nou tot onlangs en ek wou weet of jy nog steeds besig is met jou Dientjies en Daadjies toer. Ja. Vertel 'n bietjie daaroor. Dientjies en Daadjies is 'n verhoogproduksie, dit klink my vreeslik. Wat ek saam met 'n vriend van my in die Kaap, Martin van der Merwe, dis hy wat langs my gestaan het daar met die cricket outfits, wat ek en hy geskryf het, wat maar basies gaan ons het so 'n bietjie komedie en musiek saamgesit, dieselfde verhoog. So ons doen in die begin doen hy so 'n stukkie wat hy noem stand-up comedy, wat hy nou so 20 minute doen, en dan kom ek op met die gitaar en dan gesels ons, en elke keer dan kies ons 'n wil ek maar sê 'n situasie of so, en die toevallige aand het ons gesels oor al die karakters om 'n braaivleisvuur, want dis mos maar altyd dieselfde karakters. Maak nie saak by wie jy braai nie, daar is die ou, die familieman, en dan is daar die sportou. Hy praat net sport van sy standaard 8 toer tot dan sal die ou wat alles weet. Absoluut, hy is altyd daar. En dan sal die stil een. Ja, so ons werk so deur daai karakters, en dan my musiek deur die jare is daar nou maar liedjies wat pas by elke ou. Ja. En dan vra ons vir die dames gewoonlik in die gehoor, hulle moet, as hulle hoor ons praat oor hulle man, dan moet hulle net vir ons wys en dan wen hulle 'n prysie of so ietsie. So dis 'n lekker interaksie met die gehoor en ons lag en maak musiek saam. Nou hoor jy, so op die titel van Trap Diep, maar glad nie dieselfde as wat die liedjie doen nie. Gaan ons 'n bietjie goed wat trap en spore los vasvra hou met jou. Okay. Onthou ek ken bees en skaap, nee? Ken jy bees en skaap? Ek hoop julle wys dit. Is jy 'n gekwalifiseerde spoorsnyer? Glad nie, hoegenaamd. Okay, hierna sal jy. Fantasties. Ons tegniese span het 'n klomp kiekies voorberei. Nie een van ons weet presies wat dit is nie. Ek en Jennifer. So daar is nie 'n verkeerde antwoord nie. Daar is wat the hell, wie wat trap die spoor? Daai is 'n seekoei. Dit kan wees. Is dit 'n seekoei? Dit kan wees. Jennifer, wat sê jy? Weet iemand? Ek sê dis 'n boomblaar. Weet jy, daai lyk vir soos daai as jy buitelyn sien van 'n spook. 'n Witrenoster. Dis Casper, dis Casper. Daar sien jy, witrenoster. Oh, wow. Okay. Maar right, volgende enetjie. Wat trap die spoor? Dit moet jy sien, maar hoekom is die kussentjie so skerp? Dit moet 'n kat wees. Ja, ek is ook so. Ek dink dis 'n hond. Wat is dit? O, okay. Wat dink julle? Ek gaan op daai hyena. Hyena, okay. 'n Luiperd. Luiperd, hyena of 'n wilde hond. Dis 'n leeu. Oh, Dis okay. skerp Man. kussentjies. My maskas, ek dog is hulle ronder kussentjie. Right, volgende enetjie is wat trap die spoor? 'n Padda. Nee, dit moet of 'n padda of 'n akedus wees. Ooh. Ja, ek sal ook gaan met 'n padda. 'n Padda, right? Dis 'n padda. Daar het ek Dis een. wragtig 'n padda. 'n Padda. Ja, is daar nog hier span? Daar is. Wat trap hierdie? Dit is 'n ding met Dit is vingertjies. 'n blou aap. Dit moet 'n aapie wees, 'n nagaapie of 'n blou aapie of so iets. Ja. Nee, stuur hom. 'n Krimpvarkie. Wat op Varkie. dese aarde? Het hulle voete? Krimpvark. Blykbaar, en dis hoe hy lyk. Ja, laaste een wat sê hulle is wat trap hierdie spoor? 'n Buffel? Dit is 'n hoef, maar Ja, dis dis 'n hoef van wat? zebra. 'n Zebra. Julle? Ek weet niks. Ja, Zebra. sien skaap was nie daar nie en bees ook nie. So, ek pleit onskuldig. Maar ons is nie baie skerp spoorsnyers. Nee, glad nie. Moet ons nie los om iets te gaan soek nie. Dis gelukkig nie waar ons talente lê nie, nee. Nee. Maar trap diep gaan gelukkig nie oor spore nie. Nee, trap glad diep gaan oor 'n lekker partytjie. Ja, en dis daai jy moet diep trap, jy moet vastrap voor Ons gaan nou daai. na die video kyk daarvan. Vertel bietjie die video is die agtergrond vir die video. Video het ons nou reeds gesinspeel op daai trap diep as jy jou hakke in die grond in slat. So ons het so 'n bietjie tou trek in die video ingebring, ietsie heel anderste. En ek is 'n afrigter van 'n toutrekspan. In die video. Ja, nee, glad nou net in die video. O, ek is Ja. Ja. Ek dink hy is reg. Jog, hierdie man Ek is nie 'n spoorsnyer nie, maar ek's 'n afrigter. Baie dankie vir jou tyd en moeite vanmôre. Ons Dankie nou 'n vir bietjie daai julle. video check en dankie sterkte met die liedjie. Baie baie dankie. Dankie vir julle. Ek waardeer dit baie. Nou ja, daar is dit. Bly net daar waar jy is. Hier kom dit ou Jan Raap se trap diep musiekvideo.